Ons dankie Here dat U ook deur die woord en deur die wonderlike voorreg om daarmee besig te wees met mense pad stap, pad van genade. Wil U dit ook vanoggend doen in die reis met ons elkeen op 'n nuwe manier of op 'n bekende manier of op 'n onbekende manier soos U dit goed dink, ons elkeen op nuwe paaie lei en vir ons iets van die hart wys, iets van die goedheid, iets van die sorg. Ons bid dit in Jesus se mooi naam. Amen. Ons gaan vanoggend stilstaan by 'n kort gedeelte in Eksodus 12 en ook 'n gedeelte in Lukas hoofstuk 22. Ek wil graag net sommer so die eerste gedeeltetjie lees in Eksodus 12. En vanaf vers 1. In Egypte het die Here vir Moses en Aaron gesê, hierdie maand is vir julle die belangrikste maand. Dit moet vir julle die eerste maand van die jaar word. Sê vir die hele gemeente van Israel, elkeen moet sorg dat hy op die 10de van hierdie maand 'n lam vir sy gesin het, vir elke huisgesin 1. As 'n huisgesin te klein is vir 'n lam, kan 'n man en sy naaste buurman dit onder mekaar verdeel volgens die getal persone. Julle moet die lam deel volgens elkeen se behoefte. Dit moet 'n jaar oud rammetjie wees sonder liggaamsgebrek, 'n skaap of 'n bok. Julle moet hom goed oppas tot die 14de van hierdie maand en dan moet die hele gemeente van Israel teen laatmiddag slag. Julle moet van die bloed smeer aan die sykante en die bokante van die deurkosyne van elke lam. Af van elke huis waar jy die lam eet. Nog dieselfde nag moet jy van die vleis eet. En dan lees ons ook net so 'n stukkie daarvan af vers 24. Julle en julle kinders moet altyd hierdie voorskrif eerbiedig. Wanneer julle in die land kom wat die Here vir julle gaan gee soos hy beloof het, moet julle hierdie verpligting nakom. As julle kinders sou vra wat beteken hierdie verpligting, moet julle sê dit is 'n paasoffer aan die Here, omdat hy in Egipte die Israeliete se huise oorgeslaan het. Terwyl hy die Egiptenaars getref het, het hy ons huise gespaar. Toe het die volk in aanbidding gebuig, soos die Here vir Moses en Aaron beveel het, presies so die Israeliete gedoen. 'n Kort stukkie ook net uit Lukas 22. Lukas 22 waar ons Here Jesus saam met sy disippels eet in vers 14 net voordat hy gekruisig word. Die aand voor sy kruisiging. Toe dit tyd was, het Jesus aan tafel gegaan en die apostel saam met hom. Hy sê toe vir hulle: "Ek het baie daarna uitgesien om hierdie paasmaaltyd saam met julle te eet voordat ek ly. Ek sê vir julle, ek sal dit nie weer eet voordat dit in die koninkryk van God sy volle betekenis gekry het nie." Daarna neem hy 'n beker, spreek 'n dankgebed uit en sê: "Neem dit en gee dit vir mekaar aan. Ek sê vir julle, ek sal van nou af nie weer wyn drink voordat die koninkryk van God gekom het nie." En dan lees ons ook net daar vers 24. Daar het onenigheid onder hulle ontstaan oor wie van hulle as die belangrikste beskou moet word. Maar Jesus sê vir hulle: "By die nasies is dit so. Konings speel oor hulle baas en die wat gesag afdwing laat hulle self weldoeners noem. Maar by julle moet dit nie so wees nie. Inteendeel, die belangrikste onder julle moet soos die geringste wees en die een wat die leier is soos die een wat dien. Wie is die belangrikste? Die een wat aan tafel is of die een wat bedien? Tog hy wat aan tafel is nie waar nie. Maar ek is in julle kring soos een wat dien. Julle is die mense wat in my beproewings altyd by my gebly het. Net soos my Vader 'n koninkryk aan my bemaak het, so bemaak ek 'n koninkryk aan julle, sodat julle my koninkryk aan my tafel kan eet en drink en op trone kan sit om oor die 12 stamme van Israel te regeer." Net tot daar. Geseënd is elkeen wat die Here se woord hoor en dit in sy of haar hart bære. Mense moet altyd versigtig wees as jy kinderdienste hou. Ek onthou toe ek 'n gemeenteleraar nog was as 'n jong ouetjie, het ek ergens een keer 'n kinderdiens gehou en vir mense die vraag vir die kinders die vraag gevra: "Wat is sonde?"
En toe steek een ookie sy hand op, toe sê, oom, dis wanneer my pa my ma slaan. En hulle was toen nou nie weer in ons gemeente nie. Ek onthou, ek het ook een keer gevra, wat doen familie saam? Toe sê jy van die oukies, hulle beklei. So ek wil graag vra, wat doen goeie families as hulle saam is? Maar antwoord asseblief net in jou hart, moenie hand opsteek nie. Wat doen goeie families saam? Wel, goeie families kuier en hulle eet. En as 'n mens vandag vir 'n familie vra of vir vriende, hoe definieer hulle self of hoe weet hulle van al die lekker tye, sal hulle graag vir jou hulle foto's wys. Dis hoekom ons Facebook het en Instagram. Ek sien daar word dan 60 miljoen foto's per dag in die wêreld op Instagram gelaai. En van Oktober 2010 af dat dit begin het, is daar oor die 60 biljoen foto's op Instagram gelaai in die wêreld. Dit is net aardskunnend. Foto's is vir mense belangriker as enigiets anders. Dit is so belangrik dat mense eerder sal foto's neem as om die oomblik te geniet, sê 'n ou nou die dag. Hy sê mense is so besig om foto's te neem van alles, dat hulle nie tyd het om die kos wat hulle afneem of die fees wat hulle vier te geniet nie, maar dis 'n ander storie. Maar foto's is lewensbelangrik. Ek onthou toe ek 'n jong ouetjie was en jy wou geweet het waarmee jou mense hulle besig, dan sal hulle vir jou gesê allerlei ander stories vertel het, maar as jy vandag van mense vra wie is hulle, sal hulle vir jou sê kyk na my foto's, dan kan jy sien wie is ek. So as ek wil weet wie's mense, kyk ek wat sit hulle op Facebook, wat se foto's het hulle. Foto's definieer ons. En toe wonder ek as mens vir God sal vra wat se foto's sal in sy album wees? Hoe sal God se fotoalbum lyk? Dan wys hy vir ons. Ons het nou sy twee fotoalbums presies besoek. Ons het nou die hemelse Instagram besoek, die hemelse tuisblad gaan besoek uit Exodus 12 en Lukas 22. Die twee belangrikste, die belangrikste ding wat God in die Ou Testament doen en die belangrikste ding wat hy in die Nuwe Testament doen. Die uittog en die sterwe van Jesus is die twee grootste oomblikke. En ek dink is 'n goeie vraag om te vra, wie sal saam met God op hierdie foto's verskyn? Wie sal God graag wil wys, deel saam met hom in die grootste handelinge wat hy ooit op die aarde gedoen het? Want dis wat mense tog doen, as daar iets geweldigs in jou lewe gebeur, soos vanoggend vir baie ouers, of gister het my jongste dogter getrou, ons het net foto's geneem, en dan wil jy dit vir ewig. So die vraag is, wanneer neem God sy groot foto's? Wie is op daai foto en wat gebeur? Die eerste ding wat ek agterkom, God en sy mense vier fees as hy red. Die Israeliete, Moses het hulle gebring tot uit die greep van die Farao. En as Exodus 12 aanbreek, dan sê God vir ons, nou gaan ons partytjie hou, julle is nou vry van die Farao, julle is op pad. En dan om hulle te herinner, maak hy as te ware 'n foto. Hy skep 'n ete, bekend as Pesach in Hebreeus of Pascha. En hy sê vir die Israeliete, van nou af gaan julle elke jaar hierdie ete vier. Julle gaan op my foto wees as te ware. En kyk net wie nooi God almal om deel te wees. Hy nooi ouers en hy nooi kinders en hy nooi die hele Israel. Elke ou kan saam met die Here kom eet een keer 'n jaar. En jy hoef nie eens hierdie ete te verstaan nie. Ek het die vers 24 gesien. Die kinders het ook nie 'n idee nie. Soos die klein kindertjies ook nie eens vanoggend die doop verstaan nie. God sê jy hoef nie iets te verstaan om dit te beleef nie. Ek het nogal gesukkel daarmee om dit te snap, want ek verstaan baie goed van die Here vandag nog nie, maar hy sê dis reg, jy kan dit nogtans beleef, want jy is op my foto. So nou moet die pa en die ma, lees ek daar in vers 24 van Exodus 12, vir die kinders verduidelik, hoekom is hulle op die Here se foto? Want elke jaar gaan hierdie Israeliete saam eet, en dan eet hulle hierdie interessante kos, en dan moet die kinders sê, pa, hoekom eet ons so? En dan sê die pa, die Here het ons genooi, ons is op sy foto hierdie jaar. En dit het elke Israëlietse identiteit bepaal. Vroeger van die jaar het ons 'n bietjie oor identiteit met mekaar gesels. En toe het ons vir mekaar gesê, dis juist omdat die Israëliete so sterk identiteit het, tot vandag toe, want hulle is op die Here se foto.
As jy vir 'n Israeliet vra wie is jy, dan sê hy vir jou Moses, is my oupa. En ons eet elke jaar saam met Moses en saam met al die Israeliete. Hier is ons familiefoto. Pa, ma, oupa, ouma, kinders. Ons eet saam met die Here. Ons is geliefdes van die Allerhoogste. Ons eet saam met hom. Want wie jy op jou foto's laat wees, sê wie is jy? By wyse van Spreuke, God beskryf dit vir ons, maar sien wie hy allemaal op sy foto's het, sy geliefde mense. En toe breek die Nuwe Testament aan in Lukas hoofstuk 22, wat ons volgens saam met mekaar gelees het. En die Here Jesus maak 'n nuwe foto. Hy is op die punt om te sterf, die grootste enkele ding wat in die wêreldgeskiedenis gebeur het en ooit sal gebeur, is dat Jesus sterf, dat God se seun kom, dat hy tussen ons kom staan, dat hy ons lewens op sy skouers neem en sy lewe vir ons gee. Oor weer, dat hy ons lewens vir hom vat en sy lewe ons in maak. Dis Jesus in vol kleur, dis Jesus op sy allerbeste. En as Jesus tussen ons is, dan weet hy dat dit moet onthou word, want mense gaan dit vergeet. Hoe gaan ons onthou dat Jesus dit vir ons gedoen het en net voor sy dood, net voordat hy daai pad stap, toe sê hy sy disippels, kom ons eet. Want gelukkige families eet. In die Ou Testament die Pasga, in die Nuwe Testament die Pasga, en dit word die nagmaal. So kom ons eet en ons maak 'n familiefoto. So ek nooi al my disippels. En Jesus sê, elkeen wat saam met my eet, het julle gehoor in Lukas 22, toe ons het saam gelees het. Dis net hierdie ongelooflike woorde waar Jesus gesê het, julle het altyd by my gebly. Nou nooi ek julle, nie net om op aarde saam met my te eet nie, maar julle gaan in die koninkryk van God vir ewig saam met my eet. So die oomblik, as Jesus jou nooi, as hy jou op sy foto sit, dan gaan jy vir altyd saam met hom fees vier. So in die Ou Testament, paas, maas, kinders, hulle hoef nie eens te verstaan nie. As jy in God glo, dan sê ek om eet saam met my. En dit is as te ware Godse familiefoto in die hemel. En in die Nuwe Testament, die nagmaal, wat ook nou weer op ons hande is, en vanoggend die doop, wat as te ware sê, as jy in Jesus glo, is jy deel van Godse familie, en gaan God vir almal in die hemel wys, wie saam met hom deel is van hierdie nuwe fees. En die interessante vriende, soos in die Ou Testament, die klein kindertjies het nie verstaan het nie, en elke jaar vir hulle pa hulle vra, pa, ma, hoekom eet ons hierdie snaakse kos? Verstaan groot mense dit nog nie, dat Jesus ons nooi om deel van sy familie te wees en op sy familiefoto te wees en saam met hom te eet en vrolik te wees nie. En skaars het Jesus dit gedoen of die disippels begin stry in vers 24 oor wie is nou die grootste in die koninkryk. Bid jou dit aan. Jesus is besig om te sê, ouens, julle is my geliefde mense. En hulle vra, wie van ons is die belangrikste Here? Wie van ons het dit nou alweer gemaak? Wie van ons is die belangrikste? Ek is seker Petrus en Johannes en allemaal begin armdruk en sê, ek gaan die geestelike wisseltrofee vat as die gelowige van die jaar. En Jesus sê, moenie so wees nie, ouwens. Ek is julle Here. Kom staan net. En allemaal wil kyk, wie staan hier naast aan Jesus? Dit is amper soos hierdie foto's, ek net voor kan wees. As ek, het julle al agtergekom as mense na foto's kyk? Eerste ding terloop, so wat hulle altyd sê is, ek het nie goed uitgekom, hulle kyk eerst na hulle self. Die snaakste, hulle kyk nie na ander mense nie. Nee, kyk hoe lyk ek. Nou dacht iemand dat ook vir my sê, ek sê, jy lyk nog steeds soos jy gelyk het. Dis dieselfde. Soos jy toesleg gelyk het, moeilikheid. Punt is, ons het foto's gaan so dikwels net oor onsself. Maar Jesus sê, ouens, dis die Here wat julle genooi het vir sy ete. Dis die Here wat julle uit Egipte gelei het. Dis ek wat aan die kruis vir julle gaan doodgaan. Vergeet hoe julle lyk, kyk na my, ek is die Here. Dink net, jy kan saam met Jesus lewe en saam met Jesus eet. Die uittog van Moses hou aan met die uittog van Jesus. Dit is eintlik die punt. Soos die Pasga die Ou Testamentiese volk begelei het en hulle onthou deur daai ete te eet, kom die Nuwe Testament. En dit lei ons om dit te onthou. Vanoggend het ons ook nog 'n sakrament wat ons onthou, die doop. En as die Here wil, die nagmaal wat op hande is, wat voorlê, om saam met Jesus te eet. En hy sê, ouens, vergeet dit, op my ete gaan dit oor wie staan eintlik maar by wyse van Spreuke agter, wie word eintlik nie raak gesien nie, julle moet soos ek wees, julle moet julle self vergeet, in die wêreld hardloop allemaal vir die beste plekke,
maar bij mij kan julle klein wees. Maar die belangrijkste is, Jesus raas nie met hulle nie. Hy sê vir julle is nogtans welkom. Is my so mooi in vers 28. Julle het altijd bij mij geblei in my beproevings. En daarom het ek vir julle die ewigheid voorbereid. Kan julle glo? Gewone mense, Israëlieten, wat slaven was, wat geslaan en mishandel was, Moses, die Here rig vir Moses op, en Moses sê vir die volk, julle sal het nie glo nie, julle is genooi vir ete saam met die Allerhoogste God, een keer een jaar. Kan julle dit glo, die Nieuwe Testament, Jesus is bezig om gereed te maken om te sterven, en hy sê vir sy disciples, julle sal het nie glo nie, maar God het julle genooi vir ete. Bedoelende, hy maak julle deel van sy familie vir altyd. En julle gaan op sy foto wees. En julle gaan elke keer, soos wat julle gedoop is, as julle terugblaai, gaan julle kyk naar die foto's en vir julle kinders dit vertel. En gaan julle elke keer, as julle saam met Jesus eet elke dag, gaan julle dit onthou en het belewe. En julle gaan weet, ons is deel van Godse familie. Want dis wat die uittocht doen. En dis wat Jesus doen. En maak ons deel van Godse familie. So is die goeie nuus. As ons vanoggend die hemelse thuisblad sal blaai, sal baie foto's wees van al Godse geliefde saam met wie hy eet. En dis naakse mense, dis kinders wat nie verstaan nie, dis disciples wat beklei oor die grootste plekke, en Jesus sê, kom net oor julleself en kyk na my. Jy het al die voorreg, ek vermoed so, om saam met Jesus te geëet het. En jy die voorreg om saam met hom elke dag op pad te loop. En ek weet nie hoeveel sondae jy in jou lewe het nie. Ek vermoed een gemiddelde persoon het so rondom 6000 sondae in sy of haar lewe, as hy gelukkig is. Tye keer meer, miskien so 8000, as jy 'n goeie lewe leef. Vandag is een van hulle. Sondae kom en sondae gaan. Maak vandag 'n goeie keuse en breek en onthou dat God vir Israël genooi het vir 'n ete, en dat hy jou genooi het, en dat hy bereid is om jou op sy familiefoto te sit, en dat hy sê, ek kan nie wag om saam met jou te eet nie. Merk hierdie dag op jou lewe, sodat hierdie Sondag nie by jou verby gaan, en jy nie gehoor het waarmee God besig is nie. Het gaan nie oor die ete nie, het gaan oor wie op die foto is, want dis waaroor Jesus met ons besig is vandag, en dis waarmee Moses besig is. Toe die Israëlite op die punt staan om te trek, toe sê God, laat ons net eers eet, laat ons net eers foto's neem, dat ons net die oorwinning voer. Toe Jesus op die punt staan om dood te gaan, toe sê, laat ons net eers gou foto's neem, en laat julle onthou, laat julle vir altyd saam met my sal fees vier. En dis vir kinders bedoel, en vir groot mense, en vir twyfelaars, en vir stikkendes, maar as jy saam met Jesus die pad loop, verander jou lewe, en gaan leef jy die lewe anderster. Want weet julle wat, even nie daar, bly jy net een ete oor, dis die ete van die Here, en dan gaan Jesus, as ons by hom aankom, gaan hy vir ons sê, ek het julle plek berei, ek het julle op my foto's, ek het gewag, en gaan ons vir altyd op die hemelse album wees. Sal het nie wonderlik wees, as ons regtig glo op hierdie Sondag, dat die Here ernstig is, en dat ons op sy fotoalbum verskyn nie, en dat die Here vir sy engele wys, soos wat hy deur sy foto's blaai. Maar dis wat mense doen met foto's. Jy gaan kyk gereeld daarna, en jy beleef. Sluit af. Onthou Jesus in Matteus 10 gesê, as julle nie vir my skaam nie, sal ek nie my skaam voor my vader en sy engele vir julle nie. En ek kan net dink hoe wonderlik dit is, dat die Here, as hulle so deur die hemelse foto's blaai, en dat die Here Jesus sê, daar is my kinders, hulle eet saam met my, hulle leef vir my op aarde. Dis vir hulle vir wie ek my lewe gegee het. Ek berei vir hulle plek voor. Net soos wat Moses en die Israëlieten elke jaar fees gevier het, so opgewonde, is daar by die hemel en by die Here. Vir elkeen wat sê, Jesus is die Here. Vir dieselfde rede, dat ons vandag bly is, oor die doop, goeie foto's het daarvan, goeie foto's het van gisterse ervarings, by die dorpsfees, en ek by my kinders troue, net so is die Here bly, dat julle allemaal hier is, en ek het te vermoede, terwyl julle so sit, en ons allemaal hoor wat die Here vir ons sê, vermoed ek, nee, ek weet, is daar nog een foto wat geneem is, van ons allemaal hierso.
Want ons het vandag die Here se woord gehoor, en oral waar die Here se woord is, daar is hy self. So wees verseker, eendag gaan die Here ons aan vandag herinner, sê dit was 'n goeie Sondag in ons lewe. Een van die paar duisend wat by ons lewe verbygaan. En die Here het toe 'n foto geneem. Maak seker dat jy op hierdie foto is en op hierdie foto bly. Want Jesus het sy lewe gegee sodat jy op sy foto kan wees. Amen. Here, wil U deur die woord en die Gees ons in die volle waarheid lei. Dankie Here Jesus dat alles wat U gedoen het toe U deur die Ou Testament U volk kom red het, het U vir hulle die Pasga gegee. En in die Nuwe Testament het U eie liggaam gegee om die ware voedsel te wees. Maar Here, meer as dit is vir ons so wonderlik dat op die familiefoto's mense is, mense vir wie U lief is. Nou klomp Israeliete wat slawe is, met kinders wat nie verstaan nie, en in die Nuwe Testament 'n klomp disippels wat wonder wie se belangrikste. Dankie dat U mense soos hulle en mense soos ons liefhet. Hierdie is 'n spesiale dag, dis Sondag, dis die feesdag, die dag van die Here. En nou kom U en U maak sommer nog 'n foto afdruk van ons almal wat hier is. Want Here, U hou van mense, U het mense soos ons lief met al ons foute en al ons tekorte en al ons misverstande. Maar Here, U wil ook hê ons moet dit hoor en daarom hoor ek volgend dat U my ook liefhet. En dat dit nie maar net 'n tydelike foto is nie, maar dat U my vir altyd by U wil hê. Gee Here dat as ek eendag in die hemel aankom, ek sal sien daar's ergens 'n fotoblad in die hemel wat my gesig ook op het. My kinders sin op het, my ouers sin op het. En dat ek sal bly wees dat Jesus sy lewe gegee het, U lewe gegee het, sodat ek vir altyd kan leef. Dankie daarvoor in Jesus se naam. Amen.